Wat is die lekkerste droom wat jy al ooit gehad het? Ek kan dit nie op lig sê nie. Oh, die lekkerste droom, man. Vliegdrome, wil jy vlieg? Ek dink die lekkerste droom is daar wat jy in die aande gaan lê in jou bed en jy dink eintlik dit is lekker. Al die mense wat ek graag in my lewe wil hê is by mekaar. So dis my die lekkerste droom wat ek kan hê. Die awesome beste droom met 'n man ooit nog gehad in sy lewe. Ons almal ken dit. Ooit gewonder waar bekendes droom? Wel, Netwerk 24 het by bekendes by die eksklusiewe première van Abraham, die jongste fliek van legendariese filmmaker Jans Rautenbach, hieroor gaan pols. Wat het jy gedroom jy gaan word eendag? Nee, vir Suid-Afrika. Wat het jy gespeel? Ja, ek wou in 'n wêreld van ek nie weet wat nie, maar as 'n kind wil ek net gespeel het in die pad, kaalvoet, en ek kon broekies is in my drome het net, ek het hulle uitgeleef ook, so van kleins af was dit maar een van my dinge. Ek dink ek het gedroom ek gaan 'n Oscar wen, ek dink ek het. Ek sien my elke week het anders word wat die was.